Goeiedag boere, ek is van Rovic Leers en ek is vandag hier om julle te vertel van die DLB12 deklaagbewerker buitelploeg met 'n kombinasie van toerusting wat vir elke boer tot nut tot sy boerdery kan wees. Boere, die unieke kenmerke van hierdie DLB12 is as volg. Hy is toegerus met 'n ry snyskottels. Hierdie snyskottels kan verstel in diepte as ook in aggressiwiteit. Dit help natuurlik om die materiaal te sny en dan die vloei te verbeter deur die res van die bewerking van die implement. Dan natuurlik gevolg met 'n rytande, dubbelrytande, die DLB12 wat baie gewild is en baie bekend is in Suid-Afrika, met unieke eienskappe deurdat dit onderhoudsvry is en dat dit 'n wegbreekmeganisme het en deur middel van hierdie bladveer. So 'n baie effektiewe tand. In effek gee ook dan vir jou die vibrasie in die grond om beter opbreek van jou grond te bewerkstellig. Natuurlik tussen die tande is daar geen dieptebeheerwiele nie, wat natuurlik nog bydra vir beter materiaalvloei. Jou diepte van jou implement word dan verstel op die rollers, baie maklike verstelling. Dit laat jou implement toe om tot 'n diepte van 300 mm diep te werk of 12 duim, soos wat die DLB12 verduidelik. En dan gevolg deur 'n stel dubbelrollers wat natuurlik vir jou jou klei te opbreek en dan in 'n mate van saadbed laat. Wat dan hierdie dan ook klassifiseer as 'n eenbewerkingsimplement. Al Rovic Leers se produkte word trots ondersteun reg deur die land deur 'n gevestigde handelaarsnetwerk. Hierdie handelaarsnetwerk lewer vir ons 'n diens in terme van onderdele ondersteuning as ook werkswinkels wat tegniese ondersteuning in die veld aan die produk lewer. Kontak gerus u naaste Rovic Leers handelaar vir die beste pryse op enige van ons produkte of besoek ons webwerf by rovicleers.co.za.